Nou ja, na sulke diep digkuns moet 'n mens liewer net stil bly. Maar hier op Weskusgoeders is dit tyd geword dat ons gaan na 'n regte egte visserman toe. Wat vir ons 'n paar dinge gaan vertel en miskien nog 'n paar triks ook gaan wys. Gaan saam met Dimitri na Oom Willempie toe. Goeiedag almal. Ons is nou hier saam met Oom Willempie. Welkom by die visserman getuienis, Oom Willempie. Ons is nou in die blok. In die bondblok, soos het noem. In Lengwil. So, ja, ons is tans in die Weskaap. Baie dankie, Willempie, dat Willempie vandag saam met my gesê, is net oor die tyd op die see, dis al kom ek hier is. So, ja, maar, as ek nou van Willempie kan vraag, waar vanaf kom, Willempie? Ek het maar inkom van Lengwil, ek is gebode op een plaas aan de kant Vredendal in die naam van Noknaarsdal. Noknaarsdal, daar is ek geboren. Ons is die lang op die plaas gekom brengen. Toen kom my maas sy niggie voor ons gehaal. Het stond niet bij. Maar ons gaan op een weer naar die kant toe waar een Willempie nou wil sê dat hy is 79 jaar. Maar hy is die oudste man in Lengwil. Ek wil sê in Sint-Helena Baai, wat nog vis vang. Ja. Nou, Willempie, hoe doen Willempie nou een visserman gewoon? Ja, my visloopbaan, jy sien, my pa het by een blanke man gewerk, by Bester. By Bester gewerk, en ek was in die huis gewees, daar het toe in die fabriek werk. Toe, Kossaas, daar kom vertel, hy vir my, hoe baie kruis met hulle gevang. En hy sê, hoeveel mandjies hulle kreeg hulle gevang het. En toe later, ek praat, pa, maar, hoe was die kreeg alweer vandag? Nee, my kind, vandag het ons allemaal weer een klonkel gevang. Sê, vraag maar, pa, kan ek dan nie ook gaan kreeg van nie? Toe sê my pa, maar jy moet ons leer. Ja. Om op die see te kom, jy moet dit leer. En toe het ek ook besluit om sien toe te gaan. Ook maar op die lorry geklim en die lorry en die man opgetel en toe het ek ook maar opgespring. En nou, jy moet nou gaan roei. Pakkie roei. Want jy kan maar nou iets anders doen, jy moet nou maar nou net roei soos die skipper vir jou sê wat achterstaan. Jong die kant toe, jong som toe, die kant toe, roei die kant toe, of trek om die kant toe, so. Ja. Nou, maar jy moet nou, so. En dit was hard. Was hard alwees? Die bakkie is al zwaar. Jy moet voor in die wind waai, jy moet voor roei. Later aan toe, ons ook skippers geraak. Op die bakkie. Ja. Ons het toe later aan ook kreef gevang, self. Bester het voor ons. Ons een roeiersigie, ons is kreef gevang, en kreef het ons allemaal baie gevang. Waar is dit nou, Willem, wat is nou so van? Dit is by Sea-Eiland. Sea-Eiland? Sea-Eiland. Wat kant is dit? Daar skyns in die weste kant van Pad Noordstig. Okay. In die weste kant van Pad Noordstig. Ja. Die klippe waar aan die sea sit. Oh, ek sien hom, kan hom sien. Kreef gevang. Voor jare, lang jare. En so tussenin het is ook gevang. Dit is ook maar geleer. Jy moet het leer, want jy kan nie sommer net gaan. Jy wil nie die water word, waar hy dan buit jou. Vingers af. Ek verstaan so, ja. As jy die vingers gaan, buit jy sommer by jou. Sneem sommer. As jy nou net een krapie. Wie jy bloei so vannacht. Dit is net een krapie wat jy krijg. Ja. Daar bloei dit omtrent, want jou lip is nou warm. Sien? Yes, yes. Jou lijf is nou warm gewerkt. Daar bloei het omtrent, maar snij net een kiepje in die oog. Drip jou vinger aan over een tijdje. En ek trek sien, nee, die dinge, daar kan jy maar weer verder aan gaan. Yes. So kan ek sê, oom Willempie was a kreef man. Meer kreef gevang en later geleer snoek vang. Wat kan die van snoek vang, my broer? Jette.
Ek het met Blomsky woorde gewerkt. In Solis Rif, daar het ons krief gevang. Baie krief gevang. Nou, as die kriefseizoen klaar is. Ja. Klaar is. Dan breek die wintertijd aan. Oké. Dan breek die wintertijd aan. Zie je nou maart. Ons zo die goeie dag. Maart, april, mei, juni. Daar is nou weer die snoep van daar. Die snoep manen, in andere woorden. Yes. Gaat er snoep van. Maar die tijd, toe ons snoep van het bij Bester het ons nie met skiboote gevang nie. Hy het speciale bakkies laat maak. Groot bakkies. 5 min op een bakkie. Wow, is eindelijk een goeie. 1 outboard achterin. Wat is een outboard nou? Een outboard? Ja. Yeah. Dat is een machine waar je achter op die bakkies vast skroef. Oké. Jy nou ook gesien is... Ja, die machine, oh, hulle noem hom een outboard. Outboard. Nou, jy sien die jare, jy mag nie die snoek sy nek breek nie. Jy moet dit nie doen nie. Hoekom nie? Want, die mense wat die snoek vrek, ja. Hulle wil hê die snoek sy nek moet gebreek nie. Jende, dit is nog iets niets wat ek nou hoor. Hulle wil hom streed hê, hy moet streed hê hulle hom kan. Oh, dat hulle met kan weer gaan. Moet hom rechts snijd, so moet hy by die kop recht weer snijd. Van so. Want ek bestaan... Maar as die snoek sy nek nou gebreek is. Ja. En jy kom nou daar waar die nek wat nou so le. Nou moet jy die mes wat nou vir hom recht uitdruk, en dan moet jy sy tsikkel om die kop weer te kry. Ja. Dit is die ding wat hulle liever gehad het, ons met die snoeke sy nekke gebreek het daar jare nie. Maar dit maak vir my sin. Maar dit het ook nie gehelp nie, want as ek een snoek vang, ja. As ek een snoek vang, dan wil ek klaar maak met hom, want hy moet loop stil lê. Hy moet nie nou nog rond. Hy moet nie weer lijn met jou mekaar maak, want ek moet daar weer aan in die trek. Hy sal weer aan die lijn pas. Yes. Sien, dit moet gauw gebeur. Die 2 aaslijnen in die water. 2 aaslijnen in die water, ne? Oké. Okay. Die tijd toe soos mys jong, jy werk, dit is iets wat baie vinnig, wat baie vinnig gebeur. Ja. Yeah. Die loodlijn leie hier in die water. Oké. Okay. Bokstang, na ander woorde. Die bok? Bokstang. Bokstang? Ja. Oké. As jy hom gevang het, jy kan hom so skyns voor jou en vast druk en hom achter sy kop vat, hoek uithaak, hoek haar, een kant dicht sit en die een hand vat, of net so maar, sy nek af, dan gooi jy vir hom daar al leeg stil. Dit moet hy doen, want hy spartel as jy net so nie lijk hoort, dan maak jy jou lijn die aan mekaar. Oh. En dit moet van nou, jy moet van nou wees. Jy met Asa sit, hier staan die lijn stokstief. Jy yes. Dan weer hier trek. O, hier is daar weer een man gebind, met die bok staan. Moet jy gauw maak sommer een stuk kop aanhaak en skiet hem weg en vat die ene. O, jy. Nou, die bok staan. Die bok staan. Die bok staan is weer die ding as hy nou een beetje starig is op die aas. O, jy vang zo nou en dan in. Of jy moet lange ure sit en wacht. Yes. Voor een snoek wat moet kom. Maar nou maar die bok staan. Hy is die man wat lok. O, lok hy. Hy lok die school na. Wat is die bok staan? Is daar so een dingetje aan die doek wat lyk soos een... Die dolly. Een poppiekie. Die dolly. Ah, dis waar moet hy lok. Dis hy lok. Hy lok die dolly in die lood. Hy is nu kan maar ver swing. Maar as hy gesien het daar blink iets, dan kom hy. O, oh, hy kom vir hy kom vir hom, want hy sy kop is maar nog net so, dis een visdai. O, dis die ding, ek is heel weg. Dis ja. Nou as hy nie een visman is, dan verstaan hy nie, hoe werk het. Nee, jy moet nieke het. Nou, as jy hom weggeskiet het, die werk hom aan. Baie dankie dat julle gekyk het. Dankie, Willem. Goed gaan.
Nou, ek het mos lank al gebesluit. Neste Dimitri is het vir my bieter om die stories van die Weskus mense te vertel. Want ek weet daarmee, ek het 'n paar keer al vis vang. En met die see siek, ek bly maar op die wal. Maar as ons man is soos om Willempie, wat die karakter van die Weskus behou laat bly. En ek hoop hierdie story geniet van Willempie, die visserman daar van Lengbel, oudste visserman. Nou, soos wat ek vroeger gesê het, nuwe goed op Weskus goed is. U is meer as welkom om vir ons u kamera van nuf te wys, u stories te wys. Al is dit ook net 'n insetsel. Kyk hierdie enetjie wat hierdie seun se ma vir ons stuur. Die man is mos 'n geseënde man. Nou, een van die nuwe dinge wat lekker gaan wees op Weskus goed is, dat u kan deelneem is. Tel u kamera op, man, of tel u foon op, want elke foon het mos kwaai kameras. Skiet vir ons die interessantheid van die Weskus. Lekker mooi goed, man. Alles het ook die blomme of die see, of iemand wat sing, of iemand wat dans. Weskus goeders ondersteun graag gemeenskapsprojekte. Een so projek is die Villages Legends. Nou, Villages is een van die oudste sokkerklubs in Saldanha Bay. Ons het 'n draai gegooi by hulle, waar hulle onlangs 'n cancer awareness maats gehad het en ook 'n Haiti. Hulle is besig met verskeie projekte en as jy hulle graag wil ondersteun, maak gerus kontak met hulle. Ek dink die skiedere van Villages draai rond. Ons almal wat hier sit, wat gespeel het met Villages, ons is 'n produk van een man, John Lekkie. Villages was stig, 1969, eindelijk Seahawks United, was eerst Seahawks United gewees. En hulle het gespeel en later toe hulle van hulle weggebreed en toe in Zorie gegaan en het Villages was stig, 1970. En so het de Villages aangegaan, so het Villages aangegaan vir 'n klompie jare, tot ons op, ek het gekom by Villages 77, het ek by Villages ook al aansluit as 'n junior. En na vanaf het Villages net gegroei en gegroei en gegroei tot in 2013. Ons het 'n klomp goeie leiers het ons verloor. Die president was eerste gewees, die stakter John Lekkie. En toe het ons vir Simon agterna verloor. Ons het vir Enika Maaiburg verloor, die wat waar ken. Enika Maaiburg verloor, ons het vir John verloor, ons het vir Valsies verloor. En as klomp leiers wat ons al verloor het al, wat de Villages tot hier gebring het, tot waar ons vandag is hier zo. En toe ek en meneer Rieke Jack, in die begin van die jaar het ons besluit, nee, ons gaan de Villages Legends Club stig. Van ons wil graag terugploeg in die gemeenskap. So bly ingeskakel op Cape Town TV, kanaal 263 op DSTV, elke woensdag aand om 6:00, dan maak ons weer so met Weskus goeders.